Kom ons word nou stil voor die Here. Met die fotum verklaar ons openlik ons afhanklikheid van en ons gerigtheid op God. Aan die koning van die eeue, aan die onverderflike, die onsienlike en die alleenwyse God kom toe die lof en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Geliefdes, genade vir julle en vrede van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus die getroue getuie, die eerstgeborene uit die dode en die owerste oor die konings van die aarde. Amen. Kom ons sing Psalm 89 tot die Here se lof. Psalm 89, die 3de en die 4de vers. Die hemel loof, o Heer, u wonderbare mag, en die engele prys u trou en waarheid dag en nag. Psalm 89 verse 3 en 4 en daarna bely ons geloof saam. Soos ons dan nou in Psalm 89 bely het, God se almag en sy krag, so bely ons dan nou ook saam soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dood en opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen.
Ons luister nou na die Here se wet. Dit is opgeteken in Eksodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Tweede gebod, jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die tweede, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Derde gebod, jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Vierde gebod, gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou maagd of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. En dan kom ons by die 5de gebod. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. 6de gebod, jy mag nie doodslaan nie. 7de gebod, jy mag nie egbreek nie. 8ste gebod, jy mag nie steel nie. Die 9de gebod, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. En dan die 10de gebod is, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Wanneer ons Psalm 89 vers 6 sing, dan hoor ons dat ons salig is as ons luister na die Here se woord, as ons wandel in die lig wat van hom afstraal voort. Psalm 89 vers 6, dis ons antwoord op die Here se wet, en ons sal daarna saam bid. Ons bid saam. Driemaal heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees, U wat 'n woord gespreek het en alles was daar. U wat 'n woord gespreek het oor 6 dae en hierdie hele aarde, die hele skepping, die ganse kosmos, die sterre, die see, die planteryk en die mens was daar.
Ons dankie dat ons onder die geklank van u woord nog steeds leef. Want met daardie selfde woord onderhou u alles, en met daardie selfde woord spreek u met ons in die natuur en in die skepping, en ons is verwonderd. Verwonderd ook oor die genade wat ons die afgelope tyd beleef, wanneer die reënwolke saampak, en wanneer u met die donder weer vir ons sê dat u 'n almagtige God is. Maar terselfdertyd, wanneer ons na die planteryk kyk en wanneer ons na die diere kyk, dan sien ons dat u 'n God is wat ryklik seën. En ons dankie daarvoor. Ons dankie dat ons ook onder die geklank van u skrifwoord kan kom vanoggend. En mag ons ook daaroor verwonderd wees, hoe u duisende jare gelede deur gewone mense 'n woord laat neerskryf het wat tot vandag toe weerklank vind. Mag dit ons diep tref. En so bid ons dan ook vir die uitgang van hierdie woord en die verkondiging daarvan. Nie net in ons huise nie net rondom ons, daar waar ons werk nie, maar ook oor hierdie ganse land en hierdie ganse aarde. En ons bid dat u seun daardeur verheerlik sal word. Ons bid dat ons nie sal ophou om verwonderd te wees oor wat hy in die geskiedenis vir ons gedoen het nie. Ons bid dat dit dan stil sal word dan nou in ons midde, dat alles wat skeiding maak tussen ons en u, dat dit weggeneem sal word, die dinge wat daar buite is, dat u ons harte en ons verstand sal rig op die ewige evangelie woord. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus, ons Verlosser. Amen. Twee skrifgedeeltes wat ons aan u wil voorhou. Die een is die bekende geskiedenis van die geboorte van die Here Jesus Christus, soos die evangelis Lukas dit opgeteken het in die 2de hoofstuk. Maar dan sal ons ook na Psalm 29 blaai. Ons begin by Lukas 2. En in daardie dae daar 'n bevel uitgegaan van keiser Augustus dat die hele wêreld ingeskryf moes word. Hierdie eerste inskrywing het plaasgevind toe Cyrenius goewerneur van Sirië was. En almal het gegaan om ingeskryf te word, elkeen na sy stad. En Josef het ook opgegaan van Galilea uit die stad van Nasaret na Judea, na die stad van Dawid wat Bethlehem genoem word, omdat hy uit die huis en geslag van Dawid was. Om hom te laat inskrywe saam met Maria, die vrou aan wie hy hom verloof het, wat swanger was. En terwyl hulle daar was, is die dae vervul dat sy moes baar. En sy het haar eersgebore seun gebaar en hom toegedraai in doeke en hom in die krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. En daar was herders in dieselfde landstreek wat in die oop veld gebly en in die nag oor hulle skape wag gehou het. En meteen staan daar 'n engel van die Here by hulle, en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn en 'n groot vrees het hulle oorweldig. En die engel sê vir hulle, moenie vrees nie, want kyk, ek bring julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk sal wees. Dat vir julle vandag in die stad van Dawid gebore is, die saligmaker wat Christus, die Here is. En dit is vir julle die teken, julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en wat in die krib lê. En skielik was daar saam met die engel 'n menigte van 'n hemelse leerskare wat God prys en sê, eer aan God in die hoogste hemele
en vrede op aarde in die mense 'n welbehae. En toe die engele van hulle weggegaan het na die hemel, sê die herders vir mekaar, laat ons dan na Bethlehem gaan en hierdie ding sien wat gebeur het, wat die Here aan ons bekend gemaak het. En hulle het met haas gegaan en Maria en Josef gevind en die kindjie wat in die krib lê. En toe hulle dit gesien het, het hulle oral die woord bekend gemaak wat aan hulle van die kindjie vertel is. En almal wat dit gehoor het, was verwonderd oor wat deur die herders aan hulle vertel is. Maar Maria het al hierdie woorde bewaar en in haar hart oordink. En die herders het teruggegaan en God verheerlik en geprys oor alles wat hulle gehoor en gesien het, net soos aan hulle gesê is. En nou lees ons uit die Ou Testament, uit die boek van die Psalms, die 29ste Psalm. Dit is 'n Psalm van Dawid. Gee aan die Here, o hemelinge, gee aan die Here eer en sterkte. Gee aan die Here die eer van sy naam. Aanbid die Here in heilige sieraad. Die stem van die Here is op die waters. Die God van eer donder. Die Here is op die groot waters. Die stem van die Here is met krag. Die stem van die Here is met heerlikheid. Die stem van die Here breek seders. Ja, die Here verbreek die seders van die Libanon. En hy laat hulle opspring soos 'n kalf, die Libanon en die Sirion soos 'n jong buffel. Die stem van die Here slaan daar vuurvlamme uit. Die stem van die Here laat die woestyn bewe. Die Here laat die woestyn van Kades bewe. Die stem van die Here laat die takbokke lam en maak die bosse kaal. Maar in sy paleis sê elkeen heerlikheid. Die Here het gesit oor die watervloed. Ja, die Here sit as koning tot in ewigheid. Die Here sal sy volk sterkte gee. Die Here sal sy volk seën met vrede. Dit is die woord van die Here en ons lees tot sover daaruit. Ons sing nou verder in Psalm 89, die 8ste, die 10de en die 11de verse, verse 8, 10 en 11. Vers 10, my goedertierenheid om altyd trou naby sal in die donker nag, sy helder leidster bly. Psalm 89, verse 8, 10 en 11.
In Lukas 2 vers 13 hoor ons die woorde van die engele lied: Eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde in die mense 'n welbehae. Ons kan dit ook vertaal: eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde vir die mense in wie God 'n welbehae het. En dan Psalm 29, die eerste en die laaste verse. Gee aan die Here, o hemelinge, gee aan die Here eer. En dan die laaste vers: die Here sal sy volk seën met vrede. Nou broeders en susters, stille nag, heilige nag. Jy ken almal die lied, dit is baie gewild hierdie tyd van die jaar. Nou hierdie lied was al onder bespreking by 'n synode van ons kerke. En by daardie geleentheid vra een van die predikante toe daar: hoe sal ons weet of die nag van ons Here Jesus se geboorte, hoe sal ons weet of daardie nag stil was? Was dit 'n stille nag? Wel, ons kan seker wees dat die nag daar langs die krib in Bethlehem nie so stil was nie, want daar is die snak van 'n pasgebore kind gehoor. Soos alle babas het Jesus sy eerste skreeu gegee. Die brief van die Hebreërs stel dit immers duidelik, dat aangesien God se kinders vlees en bloed deelagtig is, het hy dit ook op dieselfde manier deelagtig geword. En Jesus moes inderdaad soos in alle opsigte aan sy broers gelyk word. So aan die een kant het ons die skreeu en die huil van elke nuutgebore kind van vlees en bloed, maar aan die ander kant was dit ook ons verlosser se stem. Vir die eerste keer hier op aarde word die stem van die vleesgeworde woord gehoor. Hy sal groot wees, het die engel vir Maria gesê. Hy sal die seun van die Allerhoogste genoem word en aan sy koninkryk sal daar geen einde wees nie. En in die oop veld buite Bethlehem is dit ook nie stil nie. Daar hoor ons weer die stemme van 'n menigte engele. Hulle sing, en hulle sing die woorde van Psalm 29. Eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde in die mense in wie God 'n welbehae het. Soos ons dit ook in ons psalmbundel gelees het. Gee aan die Here, o hemelinge, gee eer aan die Here. En dan die laaste vers: die Here sal sy volk seën met vrede. So die evangelis Lukas gee vir ons die eerste en die laaste woorde van 'n engelelied, en dis die woorde van 'n psalm. Een van die Here se psalms. En aan die einde van Lukas se evangelie word dit vir ons bevestig wanneer die Here Jesus self sê dat as ons hom wil ken, dan moet ons maar net die psalms lees. Lees die psalms, ken die psalms en julle sal die gebeure van die evangelies verstaan. Nou lees ons in die begin van Lukas se evangelie, dan wemel dit met aanhalings uit die psalms. Ons hoor die psalms in die lofsang van Maria, waar sy met die woorde van Psalm 34 begin: ek sal die Here altyd prys. Ek sal altyd vir hom my lof laat rys. Ek sal hom die ere skenk en tot roemtaal kragtig aangespoor. En sagmoediges, hulle sal dit hoor en hulle sal aantree op my wenk. En so ook in die profesie van Johannes die Doper se vader Sagaria. Daar's baie meer voorbeelde, meer as wat ons nou kan noem. Dis nie net die sagmoediges, die Marias en die Sagarias, wat tot roemtaal kragtig aangespoor word, nie ook die engele. Die hemelinge in ons teksgedeelte spoor mekaar aan. Gee aan die Here, gee eer aan die Here. Die seun van die Allerhoogste is gebore. Dis die beslissende oomblik in die wêreldse geskiedenis het aangebreek. Dis nie nou die tyd vir 'n stille mymering
langs die krib in Bethlehem nie. In die krib klink die stem van die Here van die leerskare, die vredevors, maar ook op die velde daar rondom Bethlehem is dit nie stil nie. Daar hoor ons die engele koor, geen stille nag in Bethlehem nie. Die evangelie moet verkondig word. Ons noem die eerste 4 boeke van die Nuwe Testament, noem ons die 4 evangelies, maar die Heidelbergse Katekismus, heeltemal tereg, noem die hele Bybel evangelie. Die woord evangelie, dis afgelei uit die Griekse woord euangelon, dit beteken goeie nuus. Nie sommer enige goeie nuus nie, maar goeie nuus wat spesifiek betrekking het op die koning. Euangelon is die nuus wat die koning se oorwinning oor sy vyande aankondig. Euangelon is die nuus wat die geboorte van 'n koninklike kind aankondig. En dan met so 'n gebeurtenis, dan loop die koning sy heraute, sy boodskappers deur die koninkryk en hulle blaas op hulle trompette en hulle roep luid. Hulle het die evangelie om te verkondig, hulle basuin dit uit, die koning het 'n oorwinning behaal. Of daar is 'n prins in die koninkryk gebore. En soms in later jare is hierdie gebruik aangevul deur 'n koninklike saluut. 'n Saluut van 21 skote, gewere of kanonne bulder. 21 maal. En hier in die stad van Dawid en hier in die velde van Efrata, hier waar die beste nuus van alle goeie nuus was, sal daai gebeure stil verbygaan. Die koning wat tot in alle ewigheid regeer, daai koning is gebore. Die Sagaria, die vader van Johannes die Doper, het geprofeteer, 'n horing van heil is vir ons opgerig. Daar is nou redding vir ons van ons vyande. Die opgaande lig uit die hoogte wat ons besoek het, om te skyn oor die wat in duisternis en in doodskade wees sit. Dis die opgaande lig uit die hoogte wat ons besoek het en ons voete na 'n pad van vrede rig. Dis die evangelie. Maar die gewildste Kersfeeslied van ons tyd sing van 'n stille nag. Daarvolgens was daar in die nag geen basuine nie, geen trompette, geen saluut van 21 skote nie. By hierdie godsverskyning is daar geen bulderende kanonne nie. Nee, die Kersfeesliedjie sê, alles rus, eensaam wag, soete hemelse rus. En nou is dit opmerklik as ons die res van die skrif lees, dan sien ons dat daar bykans by elke godsverskyning 'n groot fanfare was, 'n groot trompetgeskal was. En as ek sê groot, dan bedoel ek werklik groot. Wanneer ons Here Jesus in die boek Openbaring aan Johannes verskyn, dan hoor die apostel agter hom 'n groot stem. 'n Groot stem soos die van 'n basuin. En wanneer die Here die verlosser by die berg Sinaï aan die volk verskyn, dan lees ons in Eksodus 19, daar was donderslae en blitse en die geluid van 'n sterk basuin. En dan met die Here se wederkoms, met God se laaste verskyning, soos die apostel Paulus dit aan die Korintiërs beskryf, daardie dag is die dode onverganklik opgewek word. Op daardie dag sal die laaste basuin weer klink. Dis 1 Korintiërs 15. Dis die evangelie nuus en dit word uitgebasuin. Nou is die vraag weer eens, is daar dan geen begeleiding vir die engelekoor die nag van die koning der konings se geboorte nie? Net die engelekoor en die woorde van Psalm 29. Engele wat mekaar toesing, gee aan die Here, o hemelinge, gee eer aan die Here. Maar nou lees ons die res van Psalm 29, die deel tussen die eerste en die laaste vers, en dan hoor ons baie meer as net die
engele koor, baie meer as net die stem van die baba aan die krib. Ons hoor die stem van die Here, van die leerskare. Dis asof daardie baba se stem deur die lugruim weerklank vind, dis asof daardie baba se stem in die berge echo, en as ons dit in Psalm 29 hoor vir wat dit is, dan is dit die stem van die Here. Ons hoor die stem van die Here. Ons hoor dit as die donder weer rammel. Ons hoor dit as die aarde deur aardbewings geskud word. As die Libanon gebergte so geskit word dat dit lyk asof die heuwels soos kalwers huppel. Ons hoor dit as die seders van die Libanon deur bliksemstrale soos vuurhoutjies geknak word. Die stem van die Here is met krag, die stem van die Here is met heerlikheid. En diegene van u wat in die binneland bly, ons ken mos iets daarvan. Die geweldige storms, dis sy stem wat hooggedig rol en ratel deur die lug as die onweerstorme woed bo die donker watervloed. So Tosjes hierdie Psalm beruim. Dis die Here se stem. Dis die Here se stem wat vuur uit die donderwolke uitstuur. Bliksempeile skiet hy neer. Geliefdes, die koningsgeboorte in Bethlehem het nie 'n 21 skoot saliet nodig gehad nie. Die Here kon sy donder weer gebruik het om hom te salueer. En daar's van julle wat die stem van die Here ken, iets daarvan, daardie stem wat op die groot waters is, wanneer die swaar reën op die berge uitsak, en die watervalle teen die hange afdreun en die riviere hulle walle oorstroom, dan ervaar ons iets daarvan. Dis die Here se stem. Sy stem op die groot waters. So maak die engele ons verstaan. Die nag toe ons Here Jesus gebore is, daardie nag was miskien toe nie so stil soos die Kerskerel sê nie. Ons het reeds verwys na die Here Jesus se verskyning aan die apostel Johannes daar in Openbaring 1, en hoe Johannes bewus geword het van 'n groot stem agter hom, en dan lees ons verder, daardie stem was soos die stem van baie waters. En daardie stem eis dat hy geëer sal word. Gee eer aan die Here, julle hemelinge. Al die engele gee eer aan die Here, en julle hier op aarde, julle die verloste volk wat nou vrede mag hê, gee eer aan die Here. En die skepping, en die berge, en die groot waters, hulle sal hom eer. En die donderwolke sal hom salueer. Daar is net een God, net een ware God. En dit, geliefdes, is die ander les wat ons hier in Psalm 29 leer. Psalm 29 was ook geskryf vir 'n volk wat maar al te lief was om ook die songod te vereer. In Palestina, in die land van Kanaan, daar waar die volk Israel gewoon het, daar is die songod Baal genoem. In Egipte is hy Osiris genoem, in Babylon is hy Tammuz genoem, in Sirië is hy Adonis genoem. Eintlik kom hy die hele wêreld voor. Telkens met 'n ander naam. Songod van die rooi Indiane, tot by die Hindus in Indië, tot by die Bushmans en die swart Afrikane, ook die Wes-Europeërs waaruit ons afstam, hulle het ook hulle songode. Baal, die manlike metgesel van moeder aarde. En Baal was die god van die weerstelsels. Dis hy wat na die dood van die winter lewe gebring het, so word daar geglo. Dis hy wat reën gebring het. En in Palestina is daar latere jare is daar beelde van Baal opgegrawe, en met daardie beeld word die songod uitgebeeld met 'n weerligstraal in sy hand. Baal, die afgod van donderweer en reën.
En soos alle ander songode sterf hy in die winter, en so staan hy weer met die lente op, en dan word hy elke jaar weer gebore. In die noordelike halfrond word sy geboorte aan die einde van Desember gevier. Elke jaar hierdie tyd word hy weer gebore. En as simbool dat hy ewig lewe, het ons heiden voorvaders 'n immergroen boom, 'n denneboom geneem en daardie boom gebruik om die songod te vereer. Die immergroen boom versinnebeeld dat die songod vir ewig sal lewe. En daardie boom is dan met kersse en blinkers en liggies en sterretjies versier ter ere van daardie songod, die fees van die kersse, en so dit later bekend gestaan as Kersfees. Daar's net een Here, geliefdes. En daardie Here het niks, absoluut niks te doen met die gode wat die mensdom dien nie. Niks te doen met die songod wat hierdie tyd van die jaar deur die mensdom vereer word nie. Hy sal nie sy eer deel nie, broeders en susters. Daar's net een seun van die Allerhoogste, en hy het aarde toe gekom om aan sy volk vrede te gee, nie aan die mensdom nie. Vir ons is 'n horing van heil opgerig. Nou jy weet, hierdie tyd van die jaar is die pause en die presidente van die wêreld baie lief om 'n universele vrede te verkondig, maar die kind wat in Bethlehem gebore is, watter tyd van die jaar hy ook al gebore is, daardie kind het niks met daardie vrede te doen nie. Hy het niks te doen met die wêreldse broederskap wat nou verkondig word nie. Die uiteindelike vrede is slegs vir God se volk. Slegs nadat sy vyande aan sy voete neergewerp is, en dit sluit al die songod aanbidders van hierdie wêreld in. En as jy daaroor twyfel, broeders en susters, dan moet jy 'n slag weer mooi kyk en luister wanneer die wolke saampak. Swaar en donker, daar teen Koolskop in die agtergrond. Luister mooi na die Here se stem, want hy praat met ons. En laat ons saam met die engele aan hom alleen die eer gee. Amen. Kom, laat ons dank. Genadige God en Hemelse Vader, ons bid dat daar ook vir ons 'n opgaande lig sal wees in hierdie wêreld. In hierdie wêreld waar die mensdom die duisternis liewer het as wat hulle die lig het. In hierdie wêreld waar ons sonder U woord struikel. Waar ons sonder U woord nie 'n pad vir ons voete vind nie. Ons bid dat ons nie lig sal dink van die koms van ons Here Jesus Christus na hierdie aarde toe nie. Dat ons nie lig sal dink oor die Here Jesus Christus wat sy koningskap hier kom bevestig het nie. Dat ons nie lig sal dink oor sy verskriklike oordeel, maar dan ook oor sy ongelooflike, onbeskryflike, onverklaarbare liefde vir sy broers en sy kinders. Ons bid dat U ons sal help in hierdie dag. U bid dat U vir ons sal lei in die week wat kom. Dat U vir ons 'n getuie sal maak vir die ware Christus. Ons bid dat U sal wees met die kerk van alle eeue. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons sing ten slotte Psalm 68 verse 15 en 16. Hoe vreeslik is die Here alom uit U verhewe heiligdom, omring deur sterkte en ere. En dis Israels God wat wonders werk en wat sy volk met krag versterk. U loof ons, Heer der Here, verse 15 en 16 van Psalm 68.
ontvang nou die seën van die Here en gaan daarmee in hierdie week wat kom. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader, die troostryke en die kragvolle werking van die Heilige Gees, dit sy en dit bly by julle almal. Amen.